Kyk, jy ouens se destyds nee, dis hoekom hulle dit Cowboys en Crooks genoem het, verstaan jy? Want destyds toe die Crooks die Cowboys se perde gesteel, verstaan jy? Dis hoekom hulle dit Cowboys en Crooks genoem het. Want die Crooks het die Cowboys se perde basically gesteel, sien jy? Of gehijack. Deesdae hijack die manne mos nou karre, sien jy? So in die verlede as jy donkie kar ook gery het, sien jy, die manne hijack jou, vat hulle jou donkie af, sien jy? Vandag is dit nou net anders, die manne hijack jou, vat hulle jou kar af. Maar daai is al wat ek vir julle kan sê, sien jy? Destyds het die manne donkies gehijack. Dat hulle jou donkie afgevat en jou perd, dat hulle jou perde afgevat, sien jy. Vandag vat die manne jou kar af. Dis waar die woord Cowboys en Crooks vandaan gekom het. Vat jou perd af en jou donkie.